Halleluja, halleluja, prijs die Heere, prijs die Heere. Ons is bij donderdag ons Afrikaanse weergave in die groep Dou van Hermon. En voor mij is het een baie groot voorrecht om vanavond met jullie woord van die Heere te deel. En ek groet u vanavond in die wonderlijke naam van Jesus Christus. Ek wil u vanavond bemoedig met jullie woord, ek wil u vanavond optel. Ek wil vanavond inspreek in jou leven en ons wil daar die vestings waar die vijand opgerig het, wil ons vanavond afbreken in die naam van Jesus Christus. Jy moet verstaan, Natasha, goeiemorgen, sissy, ai, jyne, jy en jou hondjie. Ja, dis eindelijk, ja, in Indonesië word honde nie eindelijk so hoog geacht soos in Suid-Afrika nie. Suid-Afrika is een hond, a man's best friend, hier, ja, Lappies, goeiemorgen, Tolly, goeiemorgen, prijs die Heere, dankie dat jullie ook inskakel, dat ons sommer samen rondom die woord kan sit, dat ons mekaar kan bemoedig, mekaar kan optel, en ja, ek bly in oefening met my Afrikaans. ja, iemand vraag my nogal vandag, hoe ver het ek al hierdie taal geleer? En ek moet vir jy sê, ja, ek sikkel, maar hulle ABC en ons ABC is baie, baie eindelijk diezelfde. En, maar ja, jy weet, Selamat, Malam, dis nou goeie naand, en Apakabar beteken, hoe gaan dit? En as jy wil weet, hoeveel moet jy betaal, dan sê jy, hoe sal ek nou nie, Berapa beteken, hoeveel moet ek betaal? Appa beteken wat, so ja, maar ook is hulle taal eindelijk maar een klomp Hollandse woorde, soos handdoek, oma, opa, kantoor, baie van die woorde is deel van hulle taal, want hulle was eindelijk maar een Hollandse kolonie tot soos wat 72 jaar terug. Maar ja, prijs die Heere, wat een voorrecht. Ek wil vir jy sê, as daar ooit een tyd was om ons saak recht te kry vir die Heere, dan is het nou die tyd. Want Jesus is op pad. Daar is nie meer tyd vir speel, daar is nie meer ruimte vir wegwandel nie. Daar is nie meer tyd vir dit. Leona, goeiemiddag. Ja, ek sien sissy het uiteindelik ook haar hondjie gekry. Prys die Heere. Ja, ek wil nie lang tyd mors met chit-chat nie. Ek wil inspring in die woord, want ons is vanavond hier oor die woord. Ons is vanavond hier om die koning van alle konings groot te maak. Ons is vanavond hier om in te spreek in julle lewe en ons lewe. Om net meer te kan weet, dat ons kan verstaan, dat ons kan begryp. Ek denk een van die moeilikste dinge is, jy gaan deur goeders, en jy kyk, en jy kan nie verstaan, hoekom kan dinge nie verander. En vandaan is een van daardie dinge wat ek graag met u wil deel, dat u begrip het, hoe werk die vyand. Dr. Marius, goeiemorgen, mag die Heere u seën, Pastor Marius, jy en jou gesin, waardeer jy ongelooflik baie, altyd betrokke in die mense lewe, werklike man van die Heere, Pastor Marius, prys die Heere, en ja, so, vanavond se boodskap is, ek is af, ek voel moeg, ek kan nie meer nie, ek het nie meer vrede nie, ek het nie meer vreugde nie, ek het nie meer geloof nie, ek het nie meer finansies nie. As jy in een van daar die kategorieë val of in allemaal val, is vanavond se boodskap vir jou. Want ek dink die moeilikste is, hoekom gebeur het? Waar kom het vandaan? En dan begin ons kyk na ons lewe en ons soek altyd, daar moet 'n major incident wees. Iets wat ons vinger kan opdruk en sê, hier was die draaipunt, hier. Maar weet waarom, kyk ons na ons self, en ons weet nie hoe het ons gekom by wat ons voel en ervaar op hierdie stadium. So as jy vanavond in enige van die kategorieë val, is vanavond se woord vir jou, amen. Jy voel net, jy het geen deurbraak nie. Jy voel net asof die vyand
een vertragingstechniek het. Is alsof dingen daar is, maar dingen breek nie deur nie. Die platform is geskep vir jou financiële voorspoedigheid, maar dis alsof dit nie kom nie. En ons praat nie van dae nie, ons praat nie van weke nie, ons praat nie eens van moontlik van maande nie, ons praat van een lang periode, miskien van meer as een jaar of jare al. Dan is vanavond se woord vir jou. Kom ons gaan na die woord, na Daniël, hoofstuk 7, vers 25. Ek gaan hom in die Afrikaans lees, maar ek wil hom baie graag ook in die Amplified Engels lees. En dan gaan nie kan verstaan hoekom ons nie net een vertaling rarig kan lees nie. Want jy sien, daar is een vertaling en een vertaling, en op einde gaan het oor die kern van die boodskap. En baie keer, ja, ek het my 33 vertaling. Wel, prijs die Heere vir jou 33 vertaling en jou 53 vertaling. Maar partykeer is self, want daar is een directe vertaling. En partykeer is ons Afrikaans nie ryp genoeg om werkelijk die omvang van die oorspronkelijke Grieks of Hebreeus of Aramees werkelijk te beskryf. En dan skiet ons kort. En dan verloor ons in sekere opsigte die werkelijke begrip van wat in die woord. En ek wil vir jou vanavond net as een voorbeeld vat, maar hier is ons skrif vanavond. Daniël hoofstuk 7 vers 25. Nou hoor ge mooi. Hy praat hier van die duivel. En hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste en die heiliges van die Allerhoogste mishandel. En hy sal probeer om tye en wet te verander en hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende tyd en tye in die helfte van die tyd. Hier sien ons eintlik die fokus wat ek vir jou wil wys. Hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste en die heiliges van die Allerhoogste sal hy mishandel en hy sal probeer om hulle tye en wet te verander. Kom ons lees hom ook in die Amplified. Hy sal ook hulle tye verander. Hoor wat sê die Amplified, ek gaan nie die hele en ek wil die kern van die gedeelte lees. Daniël 7:25 in die Amplified. And he shall speak words against the Most High God and shall wear out the saints of the Most High. He shall wear out the saints of the Most High. Bertha, goeiemôre, pastoor, mag die Here jou seën. He will wear out the saints of God. Die Afrikaans sê, hy gaan die heiliges mishandel, en hy gaan hulle tye verander. So, ons sien, mishandel is een bykie van een anderste woord, as wearing out. En wat ons eindelijk hier sien, is hy gaan eindelijk, kom ons kyk na die definisie van wear out. No longer in good condition or working order to exhaust someone. That's what wearing out beteken. Dit beteken eintlik om iemand uit te mergel. Om iemand stikkie vir stikkie af te breek. Jy sien, die vijand kan jou of, daar is twee dinge, hy kan of een major ontploffing laat plaasvind. Jy waarskynlik beland jy in hierdie ding, dat dit nie eens aangekom het, dit was oombliklik, en jy was in die situasie, maar sy grootste strategie, to wear out the saints, om die heiliges, wil ek amper sê, moeg te maak, afgemaak, is dit wat oor een periode van tyd kom. Dis nie iets wat net gebeur nie. Jy sien, dis in die meeste gevalle wat hy meedoenloos jou aanval. Dis soos daar die boom wat jy kap een bykie, en hierdie goedjies wat gebeur met betrekking jou, is nie myje nie. Dis een bykie van dit, dis een bykie van dag, dis een bykie moore, dis een bykie oormoore, dis een bykie volgende maand, en dan ewe skielik vind jy jouself totaal uitgeput, totaal visieloos, totaal asof ek nie geloof het nie, ek kan nie bid nie. Jy het hierdie aansla, en jy het hulle afgeweer, en jy het God geglo, God vertrou, maar stelselmatig, soos die vijand jou afbreek, breek hy ook jou geloof af. Hy wil jou bring by 'n plek, waarin jy begin twyfel, in wie God is,
en jou verhouding en die krag van God in jou lewe. Amen. So die hele ding is, hierdie wearing out is, hy breek jou af. Bikkie vandag, bikkie môre, bikkie van jou tyd, bikkie in jou lichaam en bikkie van dit. Amen. Kom ons gaan na 1 Petrus 5 vers 8 en 9. 1 Petrus 5 vers 8 en 9. Ek wil het ook daar gaan lees. Is toch een belangrike ene. Wees nuchter en waakzaam. Petrus kom en hy sê, ons moet nuchter en waakzaam wees, want julle teenstander, die duivel loop rond, soos 'n brulleeu en soek wie hy kan verslind. Nou hier kom vers 9. Hom moet julle teestaan, standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde leiding opgeleid word aan julle broederskap, wat in die wereld is. Ek wil hom graag vir jou lees in die Amplified ook. Hy sê in die Amplified, be well balanced. Sien jy? Bietjie anders dan Afrikaans. Dis belangrik. Be well balanced beteken, jou lewe is gebalanceerd. Jy het jou kwaliteit tyd met God. Jy het jou Bybelstudie met God. Jy het jou binnenkamer tyd met God. Jy het jou lewe gerig met God, maar ook het jy jou natuurlijke lewe met beginsels waar volgens jy lewe. Dis nie ek lewe my lewe en ek plaas God binnen my lewe in vakkies en in rakkies nie. Nee, my lewe is gebalanceerd. Ek leef as 'n kind van God. Natuurlijk met 'n geestelike mantel. Hy sê hier, be well balanced. En dan praat hy van temperate, sober of mind. Be vigilant and cautious at all times. For that enemy of yours, the devil, roams round like a lion roaring. Nou vers 9, withstand him. Be firm in faith. Hy sê, luister, wees aan hom, maar wees sterk in jou geloof. Against his onset, rooted, established, strong, immovable and determined, knowing that the same sufferings are appointed to your brotherhood, the whole body of Christians. So hy doen dit met ons allemaal. Wat sê hy? Ons moet die vijand weerstaan. Die Engels sê, resist the devil and he will flee from you. He resist the devil and he will flee from you. Amen. So ons sien hierso, ons die antwoord is dat ons moet eindelijk optree voordat ons kom by die plek waarin ek moeg is. Voordat ons kom by die plek waarin ek voel, ek het rigting verloor. Maar om dit te kan doen, moet ons verstaan hoe die aanval van die vijand werk. Amen. En dis waar ons vanavond gaan gesels. Efesiërs 6 vers 13 praat, daarom neem die volle wapenrusting van God op, zodat jullie weerstand kan bieden in die dag van onheil. Amen. So, die vraag is vanavond, hoe breek die vijand ons af? Hoe kom hy by hierdie ding, wat die Engels sê, he's wearing us out? Eerstens, ons fysieke lichaam. Hy maak ons moeg en afgemat, zodat ons minder bid. Nou kom ek verduidelik het aan die hand van ons skrif, wat ons nou net gelees het in 1 Petrus 5 vers 8, wat sê, be well balanced. So, hoe doen hy dit? Jy sien, ons laat nie onsself ook daar rust doen. Ons werk langer ure, want ons het meer geld nodig. En die oomblik as jy oor sekere boundaries begin beweeg, kan jou lichaam, mentally en emoties en jou lichaam self dit nie hanteer nie. Jy raak buite balans. En as Christene dink ons, wel, prys die Here, ek kan alles doen met God. Wel, jy kan. Maar die vraag is, kan jou lichaam dit doen? Kan jou lichaam en jou emoties en jou wie jy is, daar die dinge hanteer? Al dink ons, jy sien, dis een van die klein dingetjies wat doen. Hy pres ons, hy druk ons om meer te doen. Maar dan besef ons, dat hy meer doen, is nie tot eer van die koninkryk van God nie. Is uit ons vrees van tekorte. Ek wil jy moet het sien. En dan, zodra ons moeg voel, hoor ons minder van God. Jy sien so, wat hy doen is, hy vat meer van ons tyd. En hoe meer van ons tyd vat, hoe minder tyd het ons van die ochend gebed, weet die van, ek staan vroeg op, en ek kan net God loof en prys. Ek kan my dag begin in die teenwoordigheid van God. Hoeveel van u doen dit?
Hoeveel van jullie het werkelijk die tijd vind? En hij sê, Petrus, be balanced. Daar is belangrijk. Als je daar niet doet, nie, gaan iewers iets begin prijs gegeven word in jouw leven, wat jou bij je plek gaan brengen, waarin jy eweskielik op een stadium gaan voel, alles is net te veel. En dan is het, ek weet niet waar het vandaan kom nie. Wel, jou leven was niet gebalanceerd nie. Jy toegelaat dat die vijand jou fysiek begin moeg maak. Ons praat van druk, ons praat van wat COVID-19 komt doen, ons praat van omstandigheden in jouw leven wat jou bikkie vir bikkie afbreek. Amen. Weet wat is dan die ding? Hoe meer hy ons afbreek, hoe meer begin ons vanuit die geestmens wegbeweeg in ons geestelike verhouding, en hoe meer moer ons raak, hoe meer moeg ons is, hoe meer afgemat, en hoe meer hierdie laste dra, hoe meer begin ons hoop en ons leven begin zwaarder druk op die natuurlijke mens, op jou charisma, op jou talenten. So wat gebeurt? Waar God nou eindelijk jou laste dra, begin jij dit oorneem, zonder dat je dit weet, omdat je moeg raakt, jy het minder tijd met die Heere, en jij begin jou laste dra, en op een stadium kan je dit niet meer dra nie. Merlin, goeiemarrag, goeiemarrag. Op een stadium kan je dit niet meer dra nie. En hierdie periode wat jy dit dra, omdat jouw leven niet meer gebalanceerd is, nie, is hier die tijd waar die vijand jou letterlijk afbreek. Hij maakt jou moeg. Want wat gebeurt? Want hoe meer jij probeert, hoe minder krijg je het recht. En hoe meer jij probeert, hoe meer kracht van jou wordt getrek, wordt uit jou uitgetrek. Want jij steen meer op jouzelf als op God. Amen. Maar wat gebeurt? Jy begin, jou onderscheiding raak al hoe zwakker. Jy begin al hoe meer ongeduldig raak, emotioneel raak. En jy begin meer en meer zwakker besluit te neem. Hoekom? Want jou onderscheiding is daar wanneer jy ingeplak is in ons kom nou bij een ding wat praat van de ziel, die ijver, die vuur van die Here. Wanneer jy in die vuur van die Here leef, is daar een onderscheiding elke dag in jouw leven. En jij weet, het is alsof jy die stem van God hoor. Maar hoe meer die vijand ons moeg raak, begin ons uitbeweeg, ons begin beweeg in ons kracht, en hoe meer ons in ons kracht beweeg, hoe minder onderskei ons, hoe meer neem ons zwakker besluiten. En wat gebeur is, ons begin die foute wat ons maak, die moegheid wat begin wys, die ongeduld, die situaties, begin ons uithaal op ander mense, ons begin ander mense blameer, ons begin alle mense die skuld gee vir ons swak keuses. Amen. Ons eetgewoontes begin daaronder lei, en so breek hy ons af, ons slaapgewoontes, ons raak verswak, ons raak moeg, en al slaap jy, jy word wakker die volgende morgen, steeds moeg, en jy kan nie verstaan nie, en ons sê vir mekaar, maar ek verstaan nie, ek dien toch die Here, waar is die Here? Nee, jy sien, jy het jou posisie, jou balans in jou leven, waar God sy prioriteit moes gewees het, as die prioriteit, en jy jou leven onder hom ingestel het, het jy begin uitbeweeg, en jy het uit die uitbeweeg het gekom, deur situasies, wat jou stukkie vir stukkie afgebreek het. Ek sê die duivel sal selfs die bediening gebruik om ons moeg te maak. As ons nie die gebalanceerde lewe lei en begin, wat gebeur binnen die bediening? Jy begin fokus verloor. Ons begin dinge afskeep, ons kom nie meer by dinge uit nie. Ons prioriteite wat was, wat gerig was op die varsheid van die woord van God elke dag, raak afgeplat. En mense kan het begin onderskei. Die salving raak minder. Wat gebeur? Ons maak deure oop vir die vijand om ons verder af te breek, stukkie vir stukkie. Ons verloor ons visie, ons raak traag en ons en die vuur raak op. Kom ons gaan lees gaan Romeine 12. Romeine 12 vers 11. Hoor wat sê hy? Ek sal hom in die Afrikaans lees.
Kom maar kijken of ik kom ook hier in die Romeinen 12, 11. Wees niet traag in die ijver nie, wees vierig van geest, dien die Heere. Kom maar kijken of ik kom hier heet. Ik zal hem graag voor jou wil lees. Hierso sê, never lag in zeal and in earnest endeavor, be a glow and burning with the spirit serving the Lord. Je ziet die vijand breekt jou af, dat je eindelijk die ijver verloor. Jij verloor die vier van die Heere. Hoekom? Want je ziet daar die dagelijkse natuurlijke dingen beroep jou van je ochtendtijd met God, jou bybelstudie, jou gemeenskap met die gelowiges, die woordinname, wat jou constant hierdie vuur, hierdie ywer kom deur die Heilige Gees en die betrokkenheid met God. Daarom moet ons gebalanceerd wees. En hoe meer ons hier betrokken is, hoe meer is ons hier geseen en hoe meer kom God en hy dra die laste. Hy staan in die plek waar die vijand wil afbreek. Maar nou sê die vijand, wacht. Ek gaan een stokkie daarvoor steek. Ek gaan jou meer besig hou. Ek gaan langer ure van jou verwag. Ek gaan begin vrees bring oor jou finansies. Ek gaan begin vrees bring oor COVID, oor jou gesin. En wat gebeur? Jy begin bykie vir bykie wegbeweeg. Bykie vir bykie begin jy prijs gee. Amen. En so kom jy by die plek waar jy ewigskielik vind. Jy het visie verloor. Jy voel gedreineer, jy van jou vrede, jou blijdskap, is ewe skielik asof jy ongemakkelijk voel, jy is rusteloos, en jy kan nie, is asof jy nie kan net sê, ek dat iets gebeur nie, nee, daar het nie iets gebeur nie, daar het constante iets gebeur, wat die vijand gemaakt het, dat jy meer op jouself begin rus, jy het op jou eie kracht begin staat maak, En jy het gedink, maar ek kan het doen deur my eie krag. Ek sê, jy voel afgemat in jouself. En jy vraag, wat is fout met my? Die ander ding wat hy kom doen, hy breek jou geestelike lewe af. Hy kom steel jou gebedstyd, jou bybelstudie. Omdat die vijand werk hard en meedoenloos om jou af te breek. Hy hou nie op nie. Daarom sê hy, weet jy wat, weerstaan die duivel in die dag van onheil. Ons moet om elke dag, Erika, goeiemiddag, ons moet om elke dag weerstaan. Elke dag moet ons onszelf onderskei. Wie wat, jy gaan het nie sien, as jy nie tyd met God spandeer nie. As jy nie een tyd elke dag maak vir God, waarin jy om kan aanbid en worship en. Wie wat, gaan jy nie sien, hierdie goeders nie. As jy meer op jouself in jou kracht te begin lewe, gaan jy nie hierdie goed sien nie. Dis wanneer jy in hierdie verhouding met God is, dat jy gauw onderskei, iets is fout. Op diezelfde dag gaan jy achterkom, is iets fout, iets het verander. Ek sê, gebruik mense om jou tyd te steel, hulle raak betrokken by jou bediening, maar kom nooit in oorwinning nie. Ek bedoel, daar was die oukie met die naam van Felix, let ek kom ek net gauw kyk hier, wat baie keer by Paulus gekom het, in Handelinge 24 vers 26, hoor gauw in die Engels, at the same time he hoped to get money from Paul, for which reason he continued to send for him and was in his company and conversed with him. Vir 2 jaar het Felix betrokken gewees by Paulus' bediening. En hy sê, hy het gehoop, hy kan geld kry, maar weet jy wat, Felix het nooit sy hart vir die Here gegee nie. Hy het nooit tot bekering gekom nie. 2 jaar was Paulus besig met hom. En die elke keer, Dr. Kobus, goeie naam, mag die Heere jou seën, dokter. Vir 2 jaar het hierdie oukie vir Paulus eintlik uitgemergel. Al wat hy wil doen was geld. Daar is baie keer mense in ons bediening, wat nooit tot die volheid kom van Godse plan vir hulle leven nie. Is die selle ou stories, die selle probleme. Hulle kom net nie oorwinning. Die vijand gebruik mense om jou af te breek. Jy sien, ons het hier die goeie hart, Here, ons moet om red. Eindelijk is nie ek en jy wat om red nie, is die Here, ek en jy is die instrument wat die saad saai. Maar jy sien, ons wil, die persoon moet, nee, sy nie ryp is nie, kan hy nie, maar ons moet onderskei, of hy afbreek, of opbou, kan ons die groei sien, of kan ons die groei nie sien nie. Want weet jy wat, ons moet het kan sien, enige plant, hoe groter hy word,
Kan jy die groei sien? Kan ek die groei sien? As ek het nie kan sien, is daar een probleem. Amen. Ek sê die duivel maak ons verward met betrekking tot ons prioriteite. Ek wil gauw vir jou lees in Hebreërs 12 vers 1. Daarom dan, terwijl ons zo'n groot woord van getuies rondom is, laat ons ook elke las aflee en die zonde wat ons zo makkelijk omring en met volharding die wedloop hardloop. Je ziet, ons begin verward raken ons prioriteiten. Ons probeer alles te doen in ons eie krachten. Die volgende ding wat die vijand komt doen in aansluiting bij Hebreërs 12, wat ek net het gelees, die woord van getuies, ons met elke las aflee, is ons, je ziet. Die vijand kom en hy breek ons concentratie, ons commitments. Jy sien, ons moet steeds wandel in integriteit. Ons moet steeds, ons ja moet ons ja wees. Maar jy sien, hy begin ons die wereld wys. En wat die wereld het en wat ons nie het nie. En dan, hoe meer ons op ons eie kracht is, en hoe minder ons by God sit, begin die wereld al meer aanlokkeliker. Like, wie wat, iets wat nou sommer nou maar opkomt, as ons die story van Abraham en Lot ken, en Lot het sy tent geslaan met sy opening na Sodom, of Gomorra. Die Bijbel sê sy tent het na Sodom gewys, na die poorte van die stad. En jy sien, dis wat die vijand kom doen. As jou tent pen of jou opening na die poorte van die stad van die wereld is, gaan daar op staan. Jy kan sê, wel ek is sterk genoeg, omdat die vijand breek jou af. Ons lees later, dat Lot hom bevind binnen die poorte van Sodom en Gomorra. Waar het begin? Toen Lot daar baie ver sy tent opgeslaan het, was sy beplanning nooit om betrokken te raak in Sodom nie. Maar nie lang na het nie bevind hom in diezelfde plek, wat hy gesê het, waarschijnlijk ek sal nie by kom nie. Jy sien, ons moet so voorzichtig wees, met wat ons toelaat. Waartoe is jou uitkyk? Is jy nog by jou commitments en jou prioriteite, of het jy jou doelpale geskuif, die oomblik toe jy begin moeg raak, het jy aangeleerde menslike concepties begin bijvoeg, en jou doelpale wegbeweeg van Godse oorspronkelijke plan. In 1 Johannes 2 vers 15-17 sê in kort, moet nie die wereld lief hê, en moet nie verstrengel raak met dit nie, doen en volhard in Godse plan, moet nie jou tent opening, moet nie jou oe vestig in iets, en sê, wel, het gaan niks aan my doen nie, ek sê nou vir jou, daar kom een tyd dat jy jou vind, binnen die situasie, het is makkelijk om te sê, het sal nooit met my gebeur, maar kort voor lang, bevind jy jou daar, want die vijand ken sy strategie, die vijand ken sy plan, en weer eens, wat doen hy? Hy breek jou af, hy breek jou. As jy in die vuur van die Here is, sê jy nee vir sonde, jy haat sonde, jy wil niks weet nie, maar soos hy jou afbreek, en jy meer en meer in jou eie kracht begin beweeg, begin jy minder nee sê vir sonde, en jy begin meer toelaat. Al sê jy nog nee, kom jy al hoe nader, en as jy jouself bevind, ewe skielik, en is eintlik nie ewe skielik nie, maar as 'n oomblik, waar die vijand sê, I got you, I got you. Wat het gebeur? Die oomblik toe ek die ziel verloor, die vuur van die Here, en dis wat die vijand kom doen, het. Hy het my tyd kom beroof, hy het my in situasies laat beland, biekie vir biekie, my intimiteit tyd met God beroof, en deel dit het ek die vuur verloor, ek het eindelijk meer en meer wegbeweeg, en meer op myself begin staat maak. En ek het minder en minder onderscheiding gehad, en nou bevind ek my in 'n plek waar niks uitwerk nie. Amen. Hoe weerstaan ons die duivel? Wel, jou eerste strategie, jou eerste is gebed. Here, vergewe my. Here, ek het wegbeweeg, Here. Here, ek het op myself begin staat maak. Ek het nie geweet nie, Here. Ek is nou so gevul met vrees en ontnugterings en moegheid en my finansies werk nie.
Daar is een vertraging in mijn contracten wat moet deurkom. Daar is een vertraging in deurbrake wat moet komen. Jere, ik het in mijn eigen kracht dingen probeer doen. Ik het beweeg mij. Ik het mijn focus van u verskuif naar die wereld wat ik gedink het. Ik kan deur mijn kracht met die hulp van die Jere kan ik hier die goeders doen. Maar Jere, dit het niet gehelp nie, want ik bevind mij in die poorten van Sodom en Gomorra. Ik bevind mij in die plek waar ik die vrede van God verloor het. Ik bevind mij in die plek waar ik niet meer blijdschap het nie. Waar ik uitgemergel is. Want, je ziet, God het nooit jou geskep dat jij jou lasten moet draan. God het nooit verwacht dat jij moet hierdie battles fight nie. Hy het gesê, trek aan die wapenrusting en jij staat net vast. Ik zal hier die gevecht voor jou betluik. Maar je ziet die vijand sê, nee. Ek gaan hier die tijd met God. Hier wat jouw bron van jouw vuur is. Hier wat maakt dat jij vol van die heerlijkheid van God is. Ek gaan dingen bij die werk laat gebeuren. Wat hier die tijd begint steel. Hier die worship tijd, hier die woordstudie tijd. En jij gaat begin bezig raak meer met die wereldse goed en minder met God. Maar men weet dat je verwijderd en verwijderd en verwijderd raak van die Heere. Die eerste ding is, Heere, vergewe mij. Vergewe mij, Heere. Ik het toegelaat. Ik het niet weerstand gebied nie. Maar ik het toegelaat, soos wat Daniel sê in hoofdstuk 7 vers 25. Hij heeft mij afgebreek. Ik stel goeie middag. Gebruik jou, die tweede ding. Eerst is gebed. Kom in gebed en begin herstel en soek die aangezicht van God. Dit is jou eerste. Hoekom? Van is een geestelike battle. Dit is ook gebed die eerste ding is. Geestelike battle. Die tweede ding is jouw vrije wil. Jij het, God het jou een vrije wil gegee om dit te weerstaan. Wat sê ek? Ach, duivel, weet je wat, ek is nou moeg vir jou. Denk je die duivel gaan enig iets, man, hy gaan lekker achteroor val so hink en lekker vir jou lag. As ek sê een vrye wil, dan sê ek, weet wat, ek raak kwaad, want ek het gesien wat die duivel bij mij kom doen het. En ek praat van een heilige agressie. En die wil van jou ontse voetzet. Die Bijbel sê, weerstaan die duivel en hy sal. Die weerstaan is een heilige agressie om te sê, ek is klaar met jou. Vir te lang het jy my blijdskap gesteel, vir te lang het jy my joy, jy het my gebring in hierdie, uit my huis uit in Jesus' naam, uit my leven uit, ek weerstaan jou Satan recht nou, in die naam van Jesus Christus, want die Bijbel sê, as ek jou weerstaan, sal jy van my gaan, jy moet gaan, want die bloed van Jesus is teen jou. Dis wat het beteken, een vrye wil, beteken ek kies, nadat ek gebid het, kies ek om eindelijk geestelike oorlog voor hom te doen en sê, ek kies God, ek kies God. Amen. Ek kies God. Dan begin jy die bloed van Jesus oor jou bid. En dan gebruik jy jou vrye wil om hom te weerstaan, om te sê, laat jy gaan. Ek besef nou, ek het verwijderd geraak, maar ek kom terug. Ek begin my prioriteit te herstel. Ek begin terugkom naar die vuur van die Heere. Amen. Ek sê weerstaan enige versoeking wat jou integriteit sal beïnvloed. Begin weerstaan, gebruik jou wil om te sê, ek weier dit. Ek weier dit. Die derde ding is, weerstaan die duivel met die woord. Nou, ek sê baie keer, jy kan die woord quote, en jy kan die woord quote. Wat sê ek? As jy nie weet wie God is nie, hier in jou hart, hier in jou kop, as jy nie weet wie hy is nie, jou verlosser, jou saligmaker, die een wat aan die kruis gesterf het, kan jy hierdie skrifte quoteer, die duivel gaan vir jou so kyk en hy gaan vir jou sê, aha, en? Maar weet jy wat, wedergebore kind van God, daar is 'n krag en 'n vuur in jou, wat moet uiting gee aan dit wat die vijand by jou kon steel het. En ek wil jy moet het vanavond hoor. En is met daar die vuur, as jy daar die vuur spreek, die woord, verander die atmosfeer. Filippense 4 vers 13, duivel, ek weerstaan jou in die naam van Jesus, jy gaan. Ek
is tot alles in staat in deur Christus wat my die krag gee. En my God sal elke belofte van julle vervul na sy rykdom en heerlikheid. Jy begin die woord spreek, maar dis nie woord spreek net nie. Dis 'n passie. Dis asof daai woord net vir jou daar is. Dis soos daai woord is die spies en die swaard wat die vestings afbreek. Filippense 4:13, Psalm 1. Jy kan al hierdie skrifte jy wat jy eintlik deur die woord doen, jy herinner die vyand aan dat sy tyd verby is. Psalm 1 vers 3. Ek gaan nie baie vir jou lees nie, maar ek wil hê jy moet die konsep verstaan. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by die waters, om wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedigheid. Satan, ek is daar die boom. My wortels is diep ingeënt in die Heilige Gees, die waterbron, die Gees, die boom van lewe. En daarom sê ek vandag vir jou, ek sal voorspoedig wees. Jy herinner die vyand aan God se beloftes vir jou. Wat doen jy eintlik? Jy begin die vuur weer aanblaas. Amen. Ag, jy kan gelees Matteus 12:24 om te bind en te ontbind. Kolossense 2:15, kom ek lees hom ook gou, maar Kolossense. So ons gebruik die woord om geestelike oorlogvoering te voer. Nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoon gestel en daardeur oor hulle getriomfeer het. Jy herinner die vyand, hy is uitgeklee, hy is reeds oorwin. Hoekom? Sodat jy kan hoor waarvoor het jy gevrees, waarvoor het jy dit toegelaat. Jy het jou autoriteit verruil vir sy gesag oor jou lewe. Herinner die duiwel, herinner hom daaraan. Amen. 1 Johannes 4 vers 4. Julle is uit God my kinders en hy het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, is groter as hy wat in die wêreld is. Halleluja, halleluja. Wat is die sleutel vanaand? Weer staan die duiwel. Hoe kom ek uit daai moegheid, daai finansiële nood, daardie omstandighede, daardie ek wil opgee? Hoe kom ek uit dit? Ek weerstaan die duiwel. Ek staan op. En ek sê, luister, ek het genoeg gehad. Ek staan op met heilige vuur. Ek begin bid. Ek begin my vrye wil gebruik om te sê, ek is klaar met jou. Want God het jou wil gegee om te kan sê, wie wat, ek is klaar. En dan begin ek die woord gebruik. Om vir hom te herinner. Wie wat, ek het jou uitgevang. Jy moet sevenvoudig teruggee. En as jy die vuur van God, hierdie woord begin spreek, wat gebeur? Waarin jy eintlik die werk van die Gees oorgeneem het en op jou eie kragte dinge begin doen het en dit jou gedreineer het, wanneer jy begin opstaan, begin dit gebeur. Die Gees van God begin beheer neem en hy maak jou toe. En hy staan op en hy bring oorwinning. En dan daardie van ek het nie visie nie, ek het my blydskap verloor, daardie van ek, my gesondheid, my geloof, my finansies, Satan, ek weerstaan jou in die naam van Jesus reg nou. En ek wil jou vanaand challenge. Doen dit vandag, doen dit môre. Maar neem 'n standpunt. En sê, spreek dit, moet dit nie bid nie, spreek dit. Spreek dit daar waar in jou huis loop. Satan, ek weerstaan jou. Jy gaan nou in die naam van Jesus Christus. Ek herinner jou, ek het oorwinning. Ek is tot alles in staat deur Christus Jesus. En ek herinner jou, jy's reeds uitgekleed. Jy moet gaan, want die bloed van Jesus getuig teen jou. Jy, submissive onder die bloed, gaan in die naam van Jesus. Sê dit met passie, sê dit met wil, sê dit met autoriteit. En jy sien hoe jou kontrakte deurkom, hoe jou blydskap herstel, hoe vinnig God jou bring uit daai toestand na een van oorwinning, een van heerlikheid. Josephine, goeiemôre.
Amen. Ek wil graag vir u bid. Vader, Heere, dankie. U is een levende God. Ons dien een levende God en hy het vir ons een levende woord gegee. En hier die woord, Heere, is wat ons help om te verstaan wie ons is. Wat ons help om te verstaan waar ons weg beweeg het. En in Daniel 7:25 sê dit dat die vijand wil die heiliges, he wants to wear them out, draineer, afbreek, en hy doen dit deur hulle aan te val, Heere, in hulle geestelike verhouding. Minder tyd vir gebed, minder tyd vir Bybelstudie, minder tyd vir fellowship, minder tyd vir die samenkomst van die gelowiges, minder woord, en hoe meer ons dit versaak, begin ons lewe, Heere, uit balans raak, en hoe meer het uit balans raak, omdat ons begin verwijderd raak van die vuur van die Heere, begin ons al hoe meer op onszelf staat maak. En dan begin ons gedraineerd word, want ons is nie geskep om daar die goeders te hanteer, en ons is geskep om weerstand te bied. Ons is geskep om die wapenrusting aan te trek. Ons is geskep, Jezus, om die vestings af te breek. En daarom, Heere, bid ek vanavond vir elkeen. Heere, daar die mense wat hulle blydskap verloor, daar die mense wat in finansiële nood sit, daar die mense wat in fysieke omstandighede is, daar die mense wat voel, ek wil quit, ek gee op. Waar is die Heere? Daar die mense wat sê, ek kan nie meer nie, ek is af. Ek wil vir daar die mense vanavond in die bresse tree, ek wil in die gap staan, en ek wil sê, Satan, hoor vanavond die woord van die Heere, ons weerstaan jou coöperatief in elkeen se lewe vanavond, en jy sal nou gaan in Jesus' naam. Ek herinner jou, die bloed van die lam getuig teen jou, ek herinner jou, jy is reeds uitgekleed, daarom weerstaan ons jou vanavond. Ons neem hier die wilsbesluit, en ons staan op die woord. Die Bijbel sê, jy sal vlug, en ons kies om te glo. Met ons geloof keer ons terug na die heerlijkheid van God in ons leven. Een volheid, Vader, so dat u kan verheerlik word. Verander reg nou elke in die atmosfeer. Heere, ek bid vir haar die deurbrake, ek bid vir dit wat die vertragings wat plaasgevind het, dit wat die vijand weerhou het, ek breek dit, ek breek dit, ek kanseleer daar die houvas reg nou, in die naam van Jesus Christus. Ek spreek, Heere, dat daar die deure sal oopgaan. Ek spreek, Heere, dit wat terughou is, sal realiseer. Ek spreek, Heere, elke ding wat die vijand oor 'n periode van tyd gedoen het. Ons weerstaan jou duivel in die naam van Jesus. En daarom sê ons, jy laat los nou, elke ketting breek. Heere, ek sien dit in die gees. Ek sien die deurbraak, ek sien die herstel. Terugkeer na heiligheid met die vuur van God vanavond. Ek dank u, Heere, ek dank u, Heere, stuur die engele vanavond. Breek daar die kettings, maak oop daar die gevangenisse. In Jesus se naam. In Jesus se naam. Neem ons gesag en autoriteit. En laat, Heere, u gees herstel bring. Laat u gees mense terugbring na 'n vuur, Heere. 'N vuur, Heere. En hulle begin brand. Blaas het aan met die Heilige Gees vanavond. In Jesus' wonderlijke naam. Ons gee vanavond al die lof, Heere, al die eer. In Jesus' naam. Amen. Amen. Halleluja. Prys die Heere, man. Lekker. Mag u een awesome donderdagmorgen. Mag die Heere u seën. Mag hy sy aangesig oor jou laat skyn. Mag hy letterlik sy heerlikheid sigbaar maak, sy liefde, en mag hy vanavond elke ketting breek, mag hy elke vermoeide gees optel vanavond, mag hy nuwe vuur in jou blaas, en mag hy jou net vul met die vuur en die ziel, daai ywer. Ek wil hê jy moet net voel net die salwing daar op jou, voel net die salwing, hoe God reeds besig is om jou vry te maak, om jou krag te herstel, want jy sien, as jy die Bybel glo ons, en die Bybel sê, as jy hom weerstaan, sal hy van jou weggaan. Ons het hom vanavond weerstaan, gaan weerstaan jou in areas wat jy voel, daar is wat jy het nodig het in jou besigheid, miskien in verhoudinge,
maar weerstaan hom. Die Bijbel sê, hy sal van jou wegvlug. Hoekom? Want die woord wat jy oor hom spreek, herinner hom en vertel hom, jy is nie meer welkom. Ek het jou uitgevang. En keer terug naar jou balans, geestelike lewe en natuurlijke lewe. En God sal vir jou daar die laste dra. Amen. Die Heere seën jou, wat een voorreg om vanavond saam met jou te kuier. En wees geseën, wees geliefd, weet net God gee om. Amen.